Ek gee my vader swer. Nee, dit gaan nie werk met daai sagte sand nie. Hulle gaan vassit en dan gaan jy my plakkies verloor. Toe Josh, go. Ek sien net 'n klaar plakkie verloor. My skat. Jou kind het my plakkie verloor. Jy gaan nou nie verder kan afgaan nie. Jy gaan nou my plakkie moet soek.